Vrede, vrede familie. Hoop julle het 'n soete nagrus gehad. Ons is deurgedra, uitgespaar deur genade van die Here. Ons het ons oë oopgemaak. Ons dank die Here vir 'n geleentheid en nog 'n kans soos dit om asem te kan haal saam in sy genade as vir ons vanmôre genoeg. Geliefdes, 'n nuwe week, 'n nuwe uitdaging, 'n nuwe dinge wat gaan kom. Ons kyk jou probleme nie, dit is elke dag daar, maar ons face dit met die krag en die hulp van die Here en ons vertrou nog verder dat hy vir ons gaan deurvat met enige ding wat ons deurgaan deur die storm. Ons vertrou nog altyd op hom. Soos ons sê, Paulus sê, as jy nie op die skip bly nie, dan kan jy nie gered word nie. So ons bly op hierdie skip. Al kom die stormswinde hoe, maar ons bly op hierdie skip sodat ons kan gered word. Julle moet 'n lieflike dag hê vir die voorspoedige week. Mag alles wat u begeer, mag die hand van die Here dit aan u toevertrou. Mag God u hart se begeertes vir u vervul. Vir dit wat u jare voor gevra het, mag die Here dit vir u toevertrou. En ons vertrou die Here en elkeen wat vanmôre opgestaan het, voel nie lekker nie, u is siek, u voel nie gesond nie, mag die hand van genesing oor julle vanmôre wees. Mag die hand van krag vir julle aanraak en nuwe krag gee. U wat moedeloos opgestaan het, mag God die moedeloosheid wegvat en hoop en vertrou op die Here dat hy gaan uitkom vir ons. Nou ons vertrou die Here vanmôre verder vir mooi dinge, vir die dinge wat ons nie sien nie, maar tog het ons hoop in die Here dat ons sal dit eendag verkry. So ons vertrou die Here verder vir mooi dinge. Julle moet 'n lieflike dag hê. Die Here seën.